weet, dit is vakantie, en daarom het ons die kinderkerk nie. Maar die kerk hou nie regtig vakantie nie, en daarom het ek dit goed gedink om die kerk op hierdie manier vanmorgen naar julle te brengen. Ik is vanmorgen hier in my kombuis, want ik heb een hele klomp presente gekry, wat ik graag vir julle wil wys, en dit is die beste plek om dit vir julle te wys. Is julle ook baie opgewonde as julle presente kry? Ek dink partykeer die mense is meer opgewonde voor jy die presente oopgemaak het, want jy weet nie wat daarin is nie, en jy verwag die beste. En as jy dit eers oopgemaak het, dan verdwyn jy opgewondenheid. Partykeer is die mense een bietjie teleurgestel oor wat in daardie present was. Maar kom ons kyk, wat het ek gekry? Dis dan meel. Bruismeel. Dit beteken dis meel wat bakpoeier in het, zodat die mens nie jou eie bakpoeier hoef in te gooi. Nou, wat moet ek nou daarmee maak? Kom ons kyk, dalk is daar iets beter in van die ander pakkies. Ek wonder wat. Dit lyk vir my, dis suiker, breinsuiker. Het is lekker soet, maar ik denk dat het een beetje ongezond als ik dit moet eet. Wat is hier nog? Die pakje wat zo plat ligt. Het is boter. Ik kan dit daarom op mijn brood smeer. Maar het is nou nog niet erg vreselijke, opwindende present. Hier is soet. Wacht een beetje. Iets begin nou voor mij sin maak. Wat is er nog geweest? Vanilla. Wacht een beetje. Nou het ek een idee. Want als er vanilla in is, dan laat het mij denken aan koekjes. Kom eens kijken wat is hier. Kom ik haal net hierdie rekje af. Ah. Hier is een eier. En die papiertje wat om is, is een recept wat sê chop, chip, koekies. So dis wat die present is. Lekker chop chip koekies. Hulle sê in Afrikaans is dit chocolade splinterkoekies, maar dit klink aan my vir my so lekker, soos chop chip nie. So, nou weet ek wat in die laaste pakkie moet wees. Kan julle raai? Ja, dit is chocolade splinters of chop chips. Lekker soet. So, die present bedoel, ek moet hierdie koekies bak. So kom ons probeer. Kom ons pak net hierdie pakkies weg, dat ek net die bestanddele oor het. En die eerste ding wat ek geleer het dat die mens moet doen, as jy enige iets wil bak, of enige kos wil maak, is om jou voorskoot aan te sit. En tannie Marianne het al baie met my geraas, omdat ek gemors het op my kleren, as ek nie my voorskoot aan het nie. So om my vrede te bewaar, sit ek my altyd heel eerste my voorskoot aan. Die tweede ding is, dat die mens die oond moet aansit. Nou, die recept sê op 180 grade. Nou gelukkig het ek al die oond aangesit nog voor ek begin het, so hy is daarom al eentje warm, hy is nog nie heeltemal, hy is amper daar, as die liggie doodgaan, dan weet ek, hy is reg warm. En die derde ding is, een mens moet jou plaat recht kry waarop jy die koekies gaan bak. Nou ek het hom sommer recht met bakpapier boop, so hy is recht dat as ek die koekies aangemaak het, dan kan ek dit in die plaat sit. So kom ons begin. Die recept sê eenvoudig, gooi alles by mekaar en roer het saam. Maar makkelijkste is om maar met die boter te begin. Boter is lekker sag, maar probeer het nog so'n bietjie sagter druk, dat die mens het makkeliker kan saamroer. Ek kan nog 'n bietjie sagter gewees het. Maar oké, dit is een begin. En dan kom die suiker by, en ons roer ons sommer so lekker by mekaar. Hy werk nou al beter. Ja, natuurlijk is die mens elektrische klitser kan gehad het, maar die hand kan jy dit ook doen. Nou is al die boter en die suiker gemeng. Nou kan ek my eier bygooi.
En die eier probeer het een beetje makkelijker te maken. Die eier brengen ons een beetje koolstof bij. Nou, kan ek het lekker roer. Die eier is bij en die deeg is nou sommer een beetje slapper. Nou kan ik die meel bijgooi. En die recept sê 250 gram. Hierdie is 500 gram, so dit is so die helfte van die pakje. Ek gaan sommer maar so dit so skat. Een beetje meer is dit. Klein beetje meer. Gaan sê, dit lyk my dis omtrent die helfte. Ek sal sien, as dit nie stewig genoeg is, dan gooi ek maar nog by. Sien julle hoekom het ek 'n voorskoot aan? Mors ek nou met die meel. Goed, en nou die vanilla, nou die recept sê net 'n teelepel vol, dat ek net gou 'n teelepel kry. Daar's die teelepel vol vanilla, en sout is net 'n knippie, so ek gooi sommer so klein bietjie in my hand. Dis omtrent 'n knippie sout. En roer by mekaar. En dan is ek klaar. Of het ek iets vergeet? Dis chop chip koekies. Ek moet nog die chop chips bygooi. Lyk vir my genoeg. Roer hom so 'n bietjie deur. Daar is hy. Nou is ek reg om dit op my plaat te sit, want ek vat net hierdie goed hierdie pad uit. Ek kan my plaat bring. En gemaklik soos dit, skiet net 'n lepel vol en ek sit dit op die plaat neer. Lekker uit mekaar uit, want hierdie koekies gaan nou plat raak as hulle bak. En ek wil nie hê hulle moet in mekaar vassit nie. En nou kan hulle in die oond ingaan. Daarvoor moet ek net eers my oond handskoene aantrek. Die plaat is nog koud, maar die oond is warm en ek wil daarom nie my hande brand as ek daar per ongeluk aan iets raak nie. Die oond se liggie het afgekan, so dit beteken hy is warm. So ek gaan dit nou insit. En dan stel ek die oond op 15 minute en ons hoop dit is 'n sukses. Maar terwyl ek besig was om dit aan te maak, het die koekies my aan iets laat dink. Iets wat die Bybel vir ons sê. Paulus skryf dit in Romeine 12 van vers 4 af. Ons het baie lede in een liggaam. En die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net so is ons, al is ons baie, in Christus een liggaam en almal afsonderlik lede van mekaar. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe is om God se boodskap te verkondig, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. En as ons ander help, dan met blymoedigheid. Paulus sê, in die kerk het ons almal verskillende presente gekry. Ons het almal dinge waarmee ons goed is wat verskil van ander mense. Maar net soos wat ons al hierdie verskillende bestanddele gemeng het om 'n heerlike koekie te bak, so moet ons ook almal saam in die kerk ons verskillende geskenke gebruik sodat ons saam een kan wees en mekaar kan help in die kerk. Party van
hierdie bestanddele wat ons gebruik het, beteken niks op hulle eie nie. Jy kan nie veel meer doen met meel nie. Een eier kan jy dalk nou nog bak en apart eet en die chocolate chips, as jy nou lus het vir lekkers, kan jy hulle apart eet. Maar die vanilla ruik vreeslik lekker, maar as jy aan hom proe, so jy proe, hy is wel baie bitter op sy eie. Maar as jy alles saamgooi, dan maak het hierdie heerlijke koekies. En dit is hoe ons ook in die kerk moet wees. Selfs al is ons met vakantie, moet ons onthou, ons is nog altyd een wat saam die kerk van Jesus op aarde maak, wat saam een heerlijke smaak aan die wereld moet gee. Goed, daar sê die oond nou, hy is klaar, so dat ek op jou afskakel, en dan weer my handskoene aantrek, ek kan seker die alarm afsit, en kom ek vat hierdie weg, dat ons plek het, dan kyk ons hoe lyk die koekies. Kyk hoe mooi het hulle gebak. Sien julle, hulle het plat gesak, en bykie na die kant toe beweeg, maar hulle lyk baie mooi bereid. Hulle is nou baie warm. So pas op, en hulle is nog baie sag ook. Mens moet hulle eers laat afkoel, dan raak hulle een bykie harder, en dan kan jy hulle, maar as hulle heeltemal afgekoel het, dan kan jy dit lekker eet. So as julle by my kom thee drink, dan sal ek vir julle van hierdie lekker koekies kan gee. Maar intussen moet jy maar van papa of mama vra om jou te help om jou eie koekies te bak. Julle moet lekker vakantie hou, en ek hoop ek sien julle weer by die kinderkerk, sodra die skole begin het.